Goed, tweede weerkie. Daar is sekere dingetjies wat weggesteek is, wat jy nie meer kry nie. Jy kry nie meer die ou drive, deur en file boxes nie. Maar die meeste ouens gaan skryf verskriklike lang code om dit reg te kry. As jy nou gaan choose daar, ek maak altyd maar hierdie ookie bietjie groter. Maak hierdie ookie bietjie groter. Jy sien hier is 'n Microsoft Visibility of ek bedoel Compatibility. Ek gaan select hom en ons gaan op tot hier en jy kry hulle allemaal hier so. Daar is jou deur, drive en files box. Kom ons gaan sit hulle net gauw by by die common controls. Daar is hulle klaar in. Jy kan sien ek het ook my eie controls ingesit daarbo. Maar omdat ek heel wat van hierdie oukies gebruik maak, het ek besluit ek gaan 'n klein control skryf. Net om hierdie oukies, weet ek bedoel, ons allemaal ken die story, die ouke, dis jou deurbox, en jy kry jou driveless box, wat ons allemaal goed ken, en, maar okay, goed, so om dit gereg te kry, moet jy natuurlijk jou font gaan stel vir dit wat ek wil hê. Kom, ons gaan stel omgegaan, en ons gaan sê, is bold, en ons maak om, gauw van die 11, kom, ons gaan doen gauw jou drive list box. Jy kan hom lang maak, jy kan hom groot, klein maak, maak net erg saak mee. En dan natuurlijk jou derde box. En maak hom redelijk lang. En natuurlijk jou file list box. Filesbox kan jy nog langer maak as jy wil, daai tipe van ding. En jy kan refresh as jy wil, daai tipe van dingetjies kan jy gaan insit. Nog steeds, jou path commands is nog steeds hetzelfde, is dat deur listbox 1.path equals, maar nou sit ons met 'n probleem, iets wat hulle bietjie verander het hier. Hulle wil nie die, as jy nou vir hom gaan sê drive 1 listbox, en jy is nie path nie, is drive. Goed, kom ek gaan wys vir jou hoe lyk dit as jy mee gaan ran. Wat is hy? Hy wys vir jou die compleet gedeelte van die drive se naam in die hele toetie. Nou sit jy met 'n probleem, die oomblik as jy hom nou gaan aangaan, wys nou vir jou die oukie hier so. So kom ek gaan wys nou vir jou. Nou wil hy hom nie meer verander nie. Hy wil nie ingaan nie. Hy sê vir jou, daar is 'n error. Daar is nou 'n error hier so. So om dit op te los, is 'n bietjie van 'n story. So met ander woorde, jy moet nou van die Microsoft ok, kom ek gaan wys vir jou gou hier so. Dit is een bykie van, soos ek sê, dit is een bykie van een tricky story. Ons is nou gewys hier so. Wanneer jy nou, excuse toch, hy sê vir jou is Microsoft Visual Basic Compatibility .VB6. Nou per ongeluk moet jy hierdie hele story insit om jou left, jou right, jou left dollar en jou right dollar en jou mid dollar bestaan ook nie meer in VB.net. So met ander woorde, om dit recht te kry met hierdie Microsoft .Visual Basic moet jy gaan insit. So, come on. So met ander woorde, wanneer ons nou dit wil doen, dan moet jy nou vir hom sê, ok, kom ons haal nou daai stopperkie af, ons gaan sê vir hom Microsoft
Microsoft, daar kom je nou, Microsoft Visual Basic. Goed, ik krijg hem niet meer hier nie. Hij bestaat niet meer nie. Goed. Not left the line, light the phone. Wat is die? Left B function. Come on. Goed. Je sukkel je moord tot om die goeders in die handen te krijgen zoals gewoonlijk. Net als met Visual Basic sits, sukkel je moord tot om enige inlichting te krijgen. So, leftmost characters. Wijs even jou function left. Nou sit ons met die ding. Microsoft Visual Basic left. Dan werk hy vir jou reg. Dus met andere woorden, ons moet hierdie gedeelte inzet, maar niet met die dot VB6 nie. Dus met andere woorden, die VB6 moet uitkom. Dus ons gaan nou hierdie gedeelte gebruik. Ons kom van CS Micro, kom nou, Microsoft dot Visual Basic dot left. Dan werk hy recht vir jou. Met andere woorden, anders daar, wanneer jy hem gaan run, so met andere woorden, wanneer ek oor gaan om my D-drive toe, dan werk hy recht, hy vat net die rukkie, afhangende wat alles ingelaai is in die achtergrond. Met andere woorden, ons kan weer terug gaan soon toe. Alles is daar. Dis nou maar net, hy werk een klein bykie stariger. So wat gebeur is, dit werk starig omdat ek nie my code in die rechte plek gesit het nie. Ons met die code moet ons gaan sit in die gedeelte. Ah, come on, wat is die nou? Die gedeelte gaan in sit daar. En dan automatisch in die listbox sit jy from file listbox 1 dot path equals dir listbox 1 dot path. So met andere woorden, nou gaat hy automatisch recht werk. Die oomblik as jy oor gaan om toe, dan werk hy recht daar. So, geen probleem wat dit dan betreft nie. Net om vir jou te wys, die oukie is nog steeds daar. Hy kan nog steeds werk. Hy sê vir jou natuurlijk die L-drive. Goed. So om te kyk of hierdie dingetjie gaan reg werk. Goed. Dis om vir jou te wys. Ok, ek weet ek praat nou verskrikte deur mekaar, maar nou ja.